En dit was Wensel met "Dans op my tone", my ou mater, maar met daai jonge dames en daai musiekvideo sê ek ook maar op my tone moet dans. Lyk of julle lekker pret gehad het. Man, dit is altyd lekker op so 'n video shoot. Kyk, dit is memories upon memories en nee, ek is baie bevoorreg om 'n span te hê, Gerdon wat die musiekvideo neem en Alessia en hulle span. Dis regtig lekker om dit te kan doen. Dis 'n voorreg. Het jy ooit gedink dis waar jy sou wees nou op hierdie stadium in jou lewe, met die musiek wat jy maak en die aanklank wat jy kry by die mense en die ondersteuning wat jy ook van hulle af geniet? Maar nee, ek het dit nie eintlik gedink nie. Ek dink die Here het op 'n baie misterieuse manier die pad vir my oopgemaak. Dat hy vir my al hoe meer vir my wys, maar dis die pad wat ek moet volg en ek is dankbaar. En elke ding het maar sy struggles, sy kronkelpaadjies wat hy het, maar vat hom vas. Jy gaan vir hom vasvat, my ou vriendjie, met lekker musiek ook. Jy's ook lekker aktief op die sosiale media. Ek weet jy het op een van jou TikTok vragies gevra. Jy soek 'n bietjie boereraad hier en daar. Dis Kan hy. jy dit onthou? Dis hy. Ja, dit is, ag, as ek nou deur al my social media deurgaan, is dit net soos ek onthou daai dag, want kyk, almal sien die een video wat jy gemaak het. Maar niemand sien die 16 wat jy voor hom gemaak het wat geflop het nie. So elke video is eintlik so spesiaal en hoop die mense geniet dit. En het jy toe nou 'n boereraad gekry wat jy dink, okay, hierdie is nou een van die boererade waarby ek ook sal sweer, wat ek ook nou sal sê, ouens, hy's reg? Man, daar was baie, maar nie te veel uitgetoets nie. O, jy is te bang om hulle uit te toets. Ja, 'n bietjie te bang, maar ag, dit is eintlik cool hoe die mense interact en hulle opinies lewer en sê maar try dit, try so. So ek dink dit op die einde is ons het ons doel bereik, want dit is waar mense saam staan en saam 'n plan maak. Jy weet, en van boereraad is daar natuurlik ook partykeer tradisies. Het jy nou al 'n tradisie wat jy byvoorbeeld 'n sekere formule volg voordat jy nou op die verhoog klim vir 'n show, 'n sekere manier wat jy jou gitaar bêre of uit die kas uithaal? Jy weet, of is daar trek jy twee verskillende sokkies aan? Enige ietsie snaaks is daai? Pieter, ek moet vir jou eerlik sê wat ek doen voor ek opgaan is ek Ek wil hoor. sê my gebed op. Dis die beste. Ek sê vir die Here, dra my deur hierdie show, laat ek my beste kan gee, gee my krag en dan go ons. En mense se terugvoering, ek meen, gepraat van die shows en goeters, jy is nou een van die nuwer kunstenaars. Wat is die terugvoering en voel jy jy's nou regtig op die regte plek daar waar jy hoort? Pieter, ek voel ek is besig om Wensel my brand te bou en by die shows waar ek was en alles is, kry ek goeie terugvoer en dit op die einde, dis wat vir my die belangrikste is. Ek is daai tipe, as jy nou 'n show doen en daar's net 20 of 50 mense, dan sing jy asof jy vir 1000 sing. Beste. Dis die beste. Jy kan nie nou nie en as 'n jong kunstenaar of 'n beginner kunstenaar, wie moet jy weet, jy gaan nie daai groot shows kry nou nie. Jy moet trappies klim. Jy gaan nie net bo uitkom nie. En Met daardie gesindheid, my ou vriend, gaan ons vir jou eersdaags op die grootte sien. Waar kan ons bietjie meer uitvind oor die show? Seker maar ook op die Facebook en die X op en die Facebook, dit en die hulle dat. dis gepin op my Instagram. Carmen is haar naam met haar nommer om shows te boek, kan jy daarso bespreek en ja, verder al die nuus en al die cool goeders gebeur op social media so. Sterkte met die troue. Baie dankie vir die kuiertjie. Dit was Wensel. Kyk uit vir sy nuwe liedjie. Ons is volgende week weer terug. Baie lekker.